Jesus said, I am going to redeem the world again. God zal die water van hierdie huis ons het bezig vanavond om hierdie putte te hergraven, zodat al niemand de water uitkomt. Oh yes. Hij water kan nu heel dag drinken. Je moet er weer dorst. Maar vanavond zullen iemand gaat niet dorst worden. Ik kan voor u verzekeren, hij kan nooit meer dorst worden als hij hier die water drinkt. Nou die Bijbel zoeken. Dank die mensen van jullie pret van bekeren. Ons hebben de opdrachten in Mattheüs 28 vers 19. Amen. Een opdracht. Gaan. En ons wat hij patte ook. Hij patte moet ons ook komen. We are going to repeat the words. So wat is die Bijbel? En wat die Filistijnen naar die dood van Abraham toegestopt heeft het genoemd naar die namen wat zijn vader daarna gegeven heeft. En terwijl die dienaars naar Isaac en die daalgraven vindt, hulle daar een put met levendige water. Met levendige water. Met levendige water. Halleluja. Hulle van levendige water. Nou wat het jy met die Here is? Oh, dit is ontdek, want ik kan voor die woord maken. En die herders van die vegaars hebben gewist met die herders van Isaac en gezegd, dit is ons water. Daarom heeft die put Isaac genoemd, omdat hulle met hom oneenigheid gehad hebben. Oneenigheid. Hulle het getroost. Mensen kan troost van jou bekeren, maar hulle verstaan niet. Dat is water. Dat is water. Maar aan die potten komen, dat is die levende water. En zijn naam is Jesus. God is looking for men. God zoekt mannen om die potten op te maken. Ik zie alle die storten van die bloed. Maar die laatste ene met die spies. Die Bijbel zegt, toen die spies en zijn zij steekt. Die Bijbel zegt, toen kwam dat water uit. Toen kwam dat bloed uit. Zodat ik er niet vanavond moet leven. Die Heer wil vanavond iemand kapot. Zo geestelijk kapot. Dat die Heer vanavond moet maken. Die potten kan niet vanzelf op. Als mannen niet opstaan. Alsjeblieft. Kom maar hoor, even zo'n beetje. En nou lees die woord. Daarom gaan we een andere put. Je ziet, wanneer die vijand wil volgen. Nee, dat is hoe die Bijbel zegt. Nee, hij maakt jou dood. En die Heer geeft jou leven. En dan drink je die water. Dan kom je dan breng je oneenigheid. Want die Bijbel zegt, ontstop je daar niet. Door Isaac heeft gezegd, ik stop niet hier niet. Ik vind hier die oneenigheid niet zo. En ik go forward. Forward we go. I am going to redeem another world. Hallelujah. Dat is de naam van Jezus. Dat is wat ik zeg. En daarvoor heeft hulle ook getroost. Maar die Bijbel is slecht, nee. Daarom heeft hij het fitna genoemd. Oké, toen wat gebeurt verder? Toen had hij een paar dagen zit in een andere put gegraven. Gegraven, weer aan de put. Weer aan de put gegraven. En daarvoor is niet getroost.
En toen wat is daar? Daarom het hy dit Drie gods genoem en gesê. Ek ken nou ruimte. Ja, en nou het die Here vir ons ruimte gemaak en vir ons nog maar weer in die land. As jy die einde hou vermooi het, dat die boete te gauw, dan weet ek dat die Here sal van jou ruimte maak. Die Bijbel het sê, van jou nie, maar die Here sê vanavond, dat ruimte vir iemand. Dat is die hart van die Here gegeven. Heb je gezien? Hoe lijkt Makarisse schoenen? Hij maakt die patten toe. Hij kijkt zomaar, hij ziet zomaar naar die oor al die verkeerde goed. Die Bijbel zegt, where 2 or 3 are Christian heilig. Nou die vijand zoekt ook net iemand. Prijs die naam van de Heer. Onmerkzaam te zijn. En als je net kijkt, kan dat hij agreement krijgt. Dan weet hij zijn overwinnaar. Hij moet nooit tegen de zo. Als hij zegt, waar kan ik zijn schoenen splijten achter? Dan zeg je, mijn zuster, let us do something. It's our sister in the Lord. Yes. Vamos bless ons. Then you are busy rethinking your wealth. God wil vanavond iemand water geeft. Hij water wat je dorst. Wat je nooit. Hij water. De Samaritaanse vrouw. Maar Heer, is mooi. Je dan niet eens een scheppen. Als je net ons verstaan hebt. Samaritaanse als je bezig. Oh, dat is hier die water. Dat is hier die water wat je nooit kan. Dat is hier die water wat je nooit gaat dorsten. Prijs de naam van de Heer. Dat gaat niet uit met zijn water niet. Maar dat gaat ook die water op dit reis uit. Maar die Heer mag gaan brengen. Prijs de naam van de Heer. Familie, God weer in te maken. Dus pas is een beetje nou. Maar God gaat weer ruimte maken. Ik heb het vanavond verzekerd. God gaat ruimte maken. Ik kan ruimte komen maken, nee. Maar mijn ruimte zal voor een tijdje wees. Ik zal bloed opgeven. Maar ik praat van Jezus, die levende Vader. Oh, God gaat dit voor mij vanavond. Oh, God gaat dit voor ons geleerd. Wat ons harten van die Heer gegeven. Kan ons zo lezen in de opdracht. Matthäus 28, 19. Je ziet, die bekering. Zij moet om zijn definitie geven. Je ziet, misschien is daar mensen wat nog tot vandaag toe verkeerde dingen doen. Alle weet niet daarvan. Maar ons gaat er nog naar die water toe. Maar als die hele tijd in die woestijn is. Oh, roep uit. Psalm 63. Dan het sê my gees mag nie. Hy staan in een uitgedroogde land. Vader, maar David roep die Here aan. Die Here soek iemand vanavond wat hom aanroep. Prijs die naam van die Here. Dit is my opdracht van die Here. En ek gaan dit doen so oral waar ek beweeg. Want die bekering moet nog gepraat word. Gaan dan heen, maak disciples van al die naties. Nou met wie het Jesus gepraat? Hij praat met zijn disciples. Ons is vandaag Jesus' disciples. En wat hij van doet ons doen, die opdracht. En doopelen in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Vader. En leren. En leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. Leer hulle alles. En kyk, is
met jullie al die daad tot aan die eindige van tijd. Sal hy saam met ons wees? Vader. Yes. Here, ons sal bid. Dan ook die duisternis is iets baie anders, maar dieselfde Bybel sê, as ons in die duisternis loop, gaan ons tone staan. Maar ek verstaan dat die mense wat kwaad gedoen het aan die ander mense. Ek verstaan dit. Maar sy genade is genoeg nog. Die grace is sufficient. Nee. Ons maak ons mekaar seer op hierdie wêreld. Hy is seer. Maar jy kan nie op want jy het die vergeete water. Ja. Jy het die water van die duisternis. Jy maak jy as presie. Amen. Nou die definisie van bekering sê. Kom ek maak jy makkelijk 'n voorbeeld uit die Bybel uit. Die Here sê vir Jonah hierdie kant. En Jonah sê nee, kom ek gaan hierdie kant. Ja, sy eie rigting. Jonah is 'n vergeete routine. Jonah se journey is 'n vergeete journey. Prys die naam van die Here. Maar die Here wys vir Jonah, halleluja, ek is die Here van die hemel en die aarde. Ek is die hemel van op die see is. Ek sal jou uitkry en sal 'n ander plan maak. God wil 'n plan maak met iemand wat op 'n verkeerde pad is vandag. Out of the darkness, God is calling upon your life tonight. As jy nie 'n vergifnis gesindheid het nie, die water is veel door put is toegestop. Die put is toegestop. Die Here sê, maak dit vandag op. My Savior. Staan 'n bietjie stil. Dan vraag jy vir die Here. Here, wat vir wie ek seer gemaak op die wêreld? Help my Here om te bekeer. Ek is op 'n verkeerde routine. Help my Here. Jy was gepraat van Psalm 121. Die Here is mooi man. My Jesus. Yes, Sorry onze mense. Sorry gelowige mense. Het jy al gehoor? Die neef, Erie, het jy al gehoor 'n bekender sê, sal hy dit nooit vergewe nie. Jesus. Yes, Lord. Okay, maar ons gaan dit nie neem maar. Ons maak openaat. Ons wil hê. Ons wil hê. Die water moet doodgaan. Ons wil hê. We are not blaming you. The problem is the kingdom of the darkness, the devil who fights against the kingdom of God. Hallelujah. Hallelujah. Die Here moet die slim maak. Die Here moet die nuwe krag en jou nuwe water gee. Laat gaan die ou waters. Die ou waters. Hy gaan ongelukke veroorsaak. Die Here bring nuwe water in hierdie familie. Blessed be the name of Jesus. Ek het nou se water gaan vir die hele dood gooi. Maar 'n praat van water. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Blessed be the name of Jesus. As jy net iemand seer gemaak het. Nee. Om 'n put te groei, jy moet seker nog op jou knieë gaan. Ons 'n put groei. As op ons knieë. En sê Here vergewe my. Here, ek het seer gemaak. Here, ek het dood gemaak. Here, water moet weer. My water moet weer beweeg. Here, my water het gaan stil staan. Here, my water het 'n water van 'n put geword. Maar ek soek 'n fontein water. Wat die hele vloei. Water beweeg. Moet ek onder die ken vloer dat gij van die hele beweeg. Maar ek as moet ek die naam van U aan. Strome van lewende water. Halleluja. En as jy lang gesê, Isanda Sake, sy hand
het sien in die woestyn. Die Here sê, Moses sê vir die Here, hier is 'n wetlegte. Hy sê, daar staan Jesus voor jou. Die rots van die eeuwe. Just strand the rock. Snap net die rock waar daar water in kom. Dat my vol kan drink. Maar ons is vandaag bezig. Oh, dankie Here. Dat die Here my sondige vergewe. Dankie Here, ek het nooit uit vergifnis gesindheid gehad nie. Dankie Here, U maak hierdie put oop, Here. Here, ek het seer gemaak in baie huise, Here. Maar Here, help my nog net vanaand. Dat ek die mense vergewe. Here, ek het hierdie voorbeeld gesien. Van die Here van iemand sy hart oop maak vanaand. Dat is staan met die boodskap. Die Here wil iemand. Die wil iemand sy put oop maak vanaand. Gaan terug. As jy gaan vergifnis vra, daar in jou bloed. Die Here sal jou vergewe. Ons bid elke dag en ons vertel ook hier. Vergewe ons sonde, soos ons ook ons sonde. Here, maar ook weet nie verstaan ons wat dat ons bid. Ons word seer gemaak. Paulus sê, dag en nacht word ons gestenig.